Soos Lord Elrond, die elvenkoning in die fantasietrilogie Lord of the Rings, beijver Eric Elrond hom tot 'n edeltaak. Hierdie modeontwerper van Gordons Bay het sy besigheid verruil vir 'n nuwensgewende organisasie wat ouers help wat babas aan die dood moes afstaan. Die Angel Gown Initiative omskep trourokke in pragtige klein engelrokkies wat aan hierdie ouers geskenk word. Andre het hierdie weldoener gaan ontmoet. Die oggend toe ek Christmas se boodskap op Facebook gesien het, het ek onmiddellik gedink ek wil hiermee betrokke raak. Sy het iemand gesoek om haar trourok in Angel Gowns te omskep en ek het haar kort daarna gebel en gesê ek sal dit doen. Wat veronderstel was om 'n enkele guns vir 'n jarelange vriendin te wees, het onwaarskynlik vlerke gekry. Mense het daarvan gehoor en die belangstelling was so geweldig dat die Angel Gown Initiative of TAGI binne 'n jaar in 'n nasionale nuwensgewende organisasie gegroei het wat ouers in hierdie tragiese tyd bystaan. Vir my wat uit die mode-industrie uitkom, ek was nog altyd lief vir klere maak en ek kom van 'n ander kant af van die begin van 'n huwelik waar julle die lewe saam begin as 'n eenheid. En om nou te gaan heeltemal teenoorgestelde van 'n lewe wat moet begin en nou kom dit alles skielik tipies onverwags tot 'n einde. En hoe die mense nou daai trourokke opoffer sodat ons dit kan omskep in Angel Gowns om vir hulle te gee. Dit is 'n klein kickstart om vir hulle te begin help met die genesingsproses. Chris, met jou Facebook boodskap was die vonk wat die Angel Gown Initiative begin het. Hoekom het jy daai boodskap geplaas? My dogtertjie was 2 maande oud en ongelukkig is ek ook een van die moeders wat 'n babietjie verloor het. En op daardie stadium was my niggie baie ver swanger en Nessa haar dogtertjie verloor op 7 maande. En ek het afgekom op hierdie absolute asemrowende boodskap en ek het besef wat 'n wonderlike idee dit is vir iemand soos my niggie wat nou daardeur is. En toe ek het sien, toe weet ek net. Dit is wat ek moet doen, daai is die rede hoekom ek my trourok laat maak het. En ek het die boodskap geplaas op Facebook en Eric het my 2 minute later gekontak, want hy het my trourok gemaak en gesê, as enigiemand om het opsny, dan sit ek. Oorspronklik is dit wat my meer aangeraak het, sien nou dat ek weet hoe baie tyd ek daar aangesit het. En toe die mooigheid daarachter, toe ek nou 'n bietjie verder ondersoek instel oor wat die goedjies is, toe begin die swaarheid daarvan insink en toe begin besef ek wat dit kan doen in 'n ma of 'n pa se pleit in daai tydwerk. En dis wat toe ingesink het. Die Angel Gowns vir my is 'n vreeslike mooi gebaar. Dit is iets wat 'n vrou wat die beste dag van haar lewe deel met 'n vrou wat die donkerste tyd van haar lewe gaan. Gou was die aanvraag na Eric se engelrokkie so groot dat hy die modeontwerp besigheid waarna hy die afgelope 13 jaar gebou het, vaarwel moes roep om hom voltyds tot TAGI te verbind. Hoeveel rokkies het TAGI tot dusver al gemaak en versprei? Net so skuins oor die 500. Hoe kry julle dan nou die materiaal, die trourokke of aantrokke? Dit kom meer van die publiek af. Baie is ouers wat self gedeer is, wat geïnspireerd voel om het hulle trourokke vir ons te skenk. Maar ons het ook al 'n verskeidenheid bridal boutiques gehad wat ouers voorraad vir ons skenk. Ons het nou deesdae matriek meisiekinders wat hulle aantrokke vir ons skenk, soos kan nou 'n bietjie meer kleur inbring. En ons het selfs mans wat hulle ou dasse en goedjies vir ons stuur wat ons kan nou weer gebruik op die seentjie Angel Gowns om weer daai element in te bring. Hoeveel engelrokkies kry jy omtrent gemiddeld uit 'n trourok? Enige iets van 6 na 10. Die komponent wat daarby dra is, hoe groot is die trourok en hoe groot is die Angel Gown wat ons uitsny. Ons het 4 groepe wat in verskillende gewigsgroepe dek. Ons het kleinste enetjies in micro, hy begins op 600 gram. Dan gaan ons op na tiny, 'n preemie en dan 'n newborn wat jou average pasgebore baba sal wees van so 3.6, 3.7 kg. En dan het almal maar so klein bietjie van 'n overlap in sizing. Dis dieselfde patroon konsep vir die seentjies en dogtertjies, lyk soos 'n hospitaal gown. Maar die seentjies kry nou tradisionele seentjie elemente soos 'n onderbaadjie, strikdassie, waar die meisietjies kry jou kant en jou frilletjies en vralletjies om dit sagter te maak vir hulle.
Elke engeluitrusting word versigtig saam met 'n handgeskrewe kaartjie van bemoediging verpak en persoonlik afgelewer. Verskeie Medikliniek, Netcare en provinsiale hospitale is reeds begunstigdes. Het jy enige kontak met van die ouers of is dit net te emosioneel om daar te gaan? Ons het vir Taggie op so 'n manier opgestel waar die hospitale direk met die ouers werk. Die rede daarvoor is hulle die opleiding, hulle ken tipies die ouers vooraf en in my persoonlike opinie, hulle kan 'n baie beter werk daarvan maak om die produk in sy volle eer vir die ouers te gee as wat ons kan. Maar die terugvoering wat die hospitale al vir my gegee het is baie, baie positief. Ek het nou onder andere vroeg die week het ek 'n e-mail gekry van een van die hospitaal om te sê dat daar 'n eenetjie uitgegee en het was iets wat vir die ouers baie onverwags was, dat daar so iets is, dat daar vreemdelinge is wat aan hulle as vreemdelinge dink en so iets en die uiterste dankbaarheid wat hulle gewys het daaroor. En dit is vir my baie spesiaal. Wat is Taggie se hoofuitdagings? Grootliks geld en vrywilligers. Daar is bitter baie hospitale in Suid-Afrika. Die laaste sensus wat ek gesien het was oor die 600 en ons het heidaglik net so oor die 30 hospitale. So ons het vrywilligers nodig om hulle tyd aan ons te skenk, om ons te help om meer te maak dat ons vinniger by meer hospitale kan uitkom, bloot soos meer ouers kan help. Hoe kan die publiek betrokke raak? Ons het 'n baie lieflike website www.tagi.co.za wat alles inligting het, e-mail, selfoonnommers en die verskillende vlakke van wat ons behoeftig is aan fisiese produkte en hulp. Die betekenis van die lewe is om jou gawes te vind en die doel daarvan is om dit weg te gee. Daarom is ek daarvan oortuig dat 'n projek soos die Angel Gown Initiative die hand van 'n ware engel verg. Soos Eric Aron.